Goeiemôre en baie welkom bij Sout vir die Dag. Dit is my voorreg om vanoggend met julle te gesels oor Matteus 13. Nou in Matteus 13 vind ons baie verskillende gelykenisse, die een van die boer en die saad, die onkruid en die koring, die mosterdsaadjie, die skatkis. Maar ek wil nie vandag met julle praat oor al die verskillende gelykenisse nie. Ek wil stilstaan by 'n gedeelte reg aan die begin van hoofstuk 13, waar die disippels vir Jesus 'n baie kardinale vraag vra. Ek lees vir jou uit vers 10. Die disippels kom toe na hom toe en sê, "Waarom gebruik u altyd sulke diepsinnige gelykenisse as u met die mense praat?" Jesus antwoord hulle toe, "Omdat julle bevoorreg word om die geheime van God se koningsheerskappy te verstaan. Hulle word nie so bevoorreg nie." En dit het my laat stilstaan en net daardie woorde regtig waar laat insink. Die disippels hier het die geheime van God se koningsheerskappy verstaan. Hoekom? Want hulle het hier reeds 'n tyd saam met Jesus pad langs gegaan. Hulle het saam met hom gejourney, hulle het saam met hom gereis en gesien eerstehands die wonderwerke wat deur hom gevloei het. Hulle het God se krag in Jesus gesien manifesteer. Maar wanneer Jesus hierdie mag om skare aangespreek het, het hy met hulle 'n oomblik gehad wat hy tyd kon spandeer het. Nie soos die disippels waar hulle elke aand dalk om 'n vuurtjie gesit het en gesels het nie. Hy het 'n oomblik gehad wat hy tot hulle harte kon gespreek het. En watter beter manier om dit te doen deur 'n storie, deur 'n gelykenis. As jy met 'n kind sit en jy, veral ek as mamma wat nou met homeschooling doen, en jy vat byvoorbeeld die vak geskiedenis, en jy gee jou kind net 'n klomp feite, die kanse dat die kind dit gaan onthou, is baie skraal. Maar sit en vertel vir die kind 'n story. Maak daardie story dat iets vasgevang word in die geheue en ook in die hart, en die kind daardie story onthou. Dieselfde so met Jesus. Toe hy die gelykenisse vertel, het hy geweet mense gaan dit beter onthou as wat hy net vir hulle die feite van God se heerskappy, van sy koninkryk sou deurgee. Daarom die gelykenisse, om met hulle harte te praat. In vers 13 sê hy, "Ek praat met hulle by wyse van gelykenisse, want hulle kyk en tog sien hulle nie. Hulle hoor, maar tog verstaan en luister hulle nie." Vanoggend wil ek vir jou vra, as jy met mense praat, praat met hulle op so 'n manier dat hulle sal hoor, dat hulle sal luister en dat hulle sal verstaan. Mag ons nooit op so 'n hoog heilige plek van autoriteit met mense praat dat ons hulle heeltemal mis nie. Mag ons altyd uit verhouding uit met mense gesels en daardeur werklik sout van die aarde wees. Uit verhouding uit word daar liefde gebou, word daar vertroue gebou. Mag die mense daar buite waarlik na ons as AGS Bellville toe kom en sien dat ons kinders van God is en mag hulle Jesus se liefde by ons gemeente ervaar. Blessings en 'n fenominale week. Totsiens.